besig met 'n reeks met naam van gebed, of althans van bouwing, wat gaan oor gebed. So ek wil net vir jou ietsie vra, gou oefening, jy gaan blaai na Jesaja 40 toe, excuse, ek het vergeet om dit te sê, Jesaja 40 toe, jy kan langs blaai, en sodra jy geblaai het, sonder dat jy jou vinger in die plek hou, want jy gaan jou vingers nou nodig hê, jy gaan 'n kansie gee, want ons gaan gou weer daai oefening doen van die hashtag bid vir mekaar sê. So kry gou jou plekkie, en terwyl jy jou plekkie kry, elkeen moes by die deur ook so draaitjie gekry het. Dit is net 'n eenvoudige, hulle noem dit 'n craft wire. So ek wil net seker maak, wie het nie so draaitjie nie, want ons gaan hom gebruik, hy is baie belangrik. Hou jou hand hoog op, hulle gaan by jou uitkom, daar agter is 'n paar hande, en hulle gaan nou by jou uitkom, hoor, kan ons gou die ISF kry om by hulle uit te kom, baie dankie. Hou net jou hand op tot jy 'n draaitjie gekry het, terwyl die ander mense blaai na Jesaja 40 toe. Hou jou handjie op, net tot iemand by jou uitgekom het, hulle gaan nou by jou uitkom. Ons gaan nou 'n bietjie crafts doen in die diens, so dis hoekom ons die draadjies nodig het. Die draadjie is nie dat jy jou man kan poke elke keer as ek iets sê wat jy voel hulle moet hoor of luister na nie. Dis vir 'n ander rede vanoggend. Nou, terwyl jy nou die draadjie sê, jy jou plek kry in die Jesaja 40, gaan ons gou weer vir mekaar sê, en ek dink vanoggend gaan ons sê, die stommers het gewen, hashtag bid. Hoe klink dit? As jy nie stonder onder sieners, jy kan net maar so ondertoon, sê, hashtag bid, ok. So, kom ons kyk net vir mekaar, sê net hashtag bid, want dis waar oor alles gaan vandag. So sê vir mekaar, kyk vir mekaar, hashtag bid, kom nou, mens kan wees nie, hashtag bid. Jy is ook welkom as jy ons diens volg en as jy wil reply op iets wat ons gesê het, dat jy reply in die hashtag bid insit, so dat mense kan sien waarmee ons besig is op die oomblik. Nou, gister praat ek met Tia, en ek sê van my liefie, jy moet net jou foute embrace. Just embrace your mistakes. En sê, gee vir my toe die lekkerste drukkie wat ek in 'n lang tyd gehad het. My vrou het nie foute in die ouens. Sy het my, ek is die fout, like het my. Luister, ons is vanoggend besig met 'n reeks met die naam van Buffering, en ons gaan 'n bietjie kyk na die vraag van, met wie dink jy, praat jy? Julle kan my slide opsit, ons kyk wat gebeur daar agter. Nou, julle sal sien, die vorige paar weke het ons gepraat oor, wil jy regtig geestelik groei? Nou, net weer terug te kom na die vraag, wil jy regtig geestelik groei? Jy kan net geestelik groei as jy betrokke is. Geestelike groei, ek moet net hierdie ding afsit, geestelike groei is gebind aan jou betrokkenheid. Of jy nou in 'n klein groep is, of jy betrokke raak in 'n bediening by 'n kerk, of hoe ook nogal, geestelike groei is in fases. Kan ek net so vinnig trappe van vergelyking met geestelike groei vir julle verduidelik? Dis 'n baie eenvoudige trappe van vergelyking. Dis eerstens, ek kom bekering, ek is honger, en ek laat waai op die Bybel lees. En jees, en ek luister preke, en jy voel die hele tyd, wow, ek het dit nooit besef, wow. En dan op 'n stadium kry jy 'n plateau waar jy dink, joh, dis nie meer die kos wat ek altyd gekry het nie. Dis nie meer die diepte wat ek altyd beleef het nie. En dan sit daar eintlik 'n fase van groei wat anders raak. Van die eerste fase is ek voer. Of ek word gevoer, iemand moet my net julle tyd voer, dis daai kindfase, nê. En dan kom jy by 'n fase waar jy sê, ok, maar miskien moet ek begin voer. So met in plaas van dat jy net kom te hoor, ek word gevoer, ek voer myself, ek raak nou haastig. So begin is, ek word gevoer, die tweede is, ek voer myself. So nou begin jy in die Bybel nuwe ontdekkings maak, jy begin studies doen, jy gaan in die nuwe vertalings in, en jy gaan in die ou vertalings in, jy gaan kyk wat die woord sê, en dan begin jy ook by die plek van, wow, ek het dit nog nooit raak gesien, ek nog nooit het beleef, nog nooit ervaar, die woord so met my gepraat het, jy luister na die preek vir 100ste keer, en jy hoor die 100ste keer, die eerste keer, die nuwe ontdekking. En dan begin jy 'n plateau kry van, ek voel nie, ek groei geestelik nie. En dan kom dit by 'n plek waar ek sê, ek begin mense
voer. So as jy jou kan self identifiseer, as jy iemand is wat 'n jong Christen is, wat onlangs tot bekering gekom het, wat voel, wow, alles is amazing, as jy in daai fase 10-10 waar iemand jou moet voer, en dit is 'n goeie plek waar jy na preke gaan luister, ons het al ons preke op Facebook of YouTube, jy kan gaan luister en lees jou Bybel en kry vir jou leesprogram, maar miskien is jy in 'n fase waar jy sê, ek voer myself. Miskien is jy tussen die twee waar jy gefrustreerd voel, en is 'n goeie tyd om nou ratte te wissel, en by 'n plek te kom waar jy sê, wat kan ek self groei in, wat kan ek self doen, en aan die laaste een is, ek voer ander kan net gebeur wanneer jy dien. As jy nie dien nie, kan jy nie verder groei nie. Soos jy sit en sê, ek kry nie meer geestelike kos nie, is jy op een van hierdie drie plekke, jy is in die transisie, en die transisie is, of jy moet groei na plek waar jy self begin voer, of jy moet begin dien. En dit is wat die vraag is, ek wil geestelik groei, is waar is jy in jou transisie? En wat moet jy volgende doen? Daar is verskeie maniere ons jou kan help in jou transisie. Maar identificeer jou uit transisie. Die week daarna het ons gepraat oor gebed vir beginners, en ons het gepraat deur die Onse Vader. En daar is sekere sleutelgoed wat ons gesê het, het jy besef dat God, wat die groot skepper van alles is, gaan maak om, hy gaan stel homself voor in 'n baie klein terminologie, hy maak hom wat so groot is, baie klein eindelijk, en hy noem homself Vader. Het jy besef, dat God het in ons menselike denke ingekom, en in 'n mate, want as jy pa denk, is daar sekere paradigmas wat jy kan hee, maar hy kies om hom so groot, so klein te maak, so dat ons om papa, net die begrip van papa. En van alle begrip van papa beteken het hoe ons bid van ander heeltemal. En ons het so paar oomblikke stilgestaan en saam gebid daaroor. En vandag praat ek met jou oor met wie dink jy praat jy. Nou as jy, as iemand vir jou gesê het en het jou so in die oog gekyk gesê, met wie dink jy praat jy, wat het jy gedink? Jy het gedink jy is in die moeilikheid. Ek weet, my maal het baie gedoen, met wie dink jy praat jy, en ek doen het met my kinders, ek het nie gedink, ek gaan het met my kinders doen nie, maar na die dag is Nathan een bietjie arrogant met Thea, en ek sê vir hom, met wie dink jy praat jy, dis my vrou daar, jy praat nie so met my vrou nie, never mind dat sy jou ma is, jy praat nie so met my vrou nie, met wie dink jy praat jy, en baie keer is ons in gebed gaan saak, is daar vraag in ons kop, in die negatieve konnotasie, met wie dink ek, praat ek. Het jy besef, die ding wat jy die meeste angst oor het, of jy die meeste bang voor is, en ek praat nie van, jy is bang vir 'n spinnekop, of jy is bang vir 'n slang, ek praat nie van dit nie, ek praat van situasies in jou lewe, jou finansies, gesondheid, wat ook nogal, die ding wat jou die meeste wakker hou in die aand, is die een ding wat jy God die minste mee vertrou. Gaan het wees sê. Die een ding wat jou die meeste wakker hou in die aand, is die een ding wat jy God die minste mee vertrou. En 'n groot rede daarvoor, is omdat ons nie weet met wie ons praat nie. Nou daar is 'n baie slim oom wat baie geskryf het, wat sê, what comes into our minds, when we think about God, is the most important thing about us. Dink so 'n bietjie daaroor. Wat jy oor God dink, en wie jy is, is een van die belangrikste definities van wie ons is. Want as ek 'n sekere mispersepsie, of 'n verkeerde konsep het van wie God is, gaan dit my lewe beïnvloed. Gaan jy begin hardloop na God tevrede stel. En dinge begin doen, sodat jy voel, jy word daarom nou aanvaar. As ek hierdie ding doen, dan sal God okay wees met my. Of as jy kan verstaan dat God is okay met jou, maak jy saak wat nie, beïnvloed dit jou voetstappe, dan gaan jy anders begin lewe. Ek sê nou dag vir Thea, wat die interessante ding is van heiligmaking, is dat ons dink dit is hierdie straf, ek moet myself hierdie kastui, om heilig te wees en alles, maar eindelijk is heiligmaking een verstaan, wat eindelijk in Hebreërs 4 staan, God het goed gedink om ons heilig te verklaar in Christus, en na ontdekking sê, wat is heiligmaking? To be set apart, beteken, I'm going to live my life as a someone that is set apart. Dis nie meer iets wat ek gaan doen om heilig te word nie, dis iets wat ek doen vanuit heilig wees. Want God het my reeds set apart, that's what heilig is, to be set apart. So what comes into your minds when we think about God is the most important thing about us.
We need never shout across the spaces to an absent God. He is nearer than our own soul, closer than our most secret thoughts. Yes, it's amazing. So if you need to say, "O Here, help me," nie. Ons kan net sê, "O Here, help my." Maar hy is nader as selfs my siel. An infinite God can give all of himself to each of his children. He does not distribute himself that each may have a part, but to each one he gives all of himself as fully as if there were no others. God gee homself ten volle vir elkeen van ons. En die een het nie 'n bietjie gekry met die ander 'n bietjie meer gekry. Hy gee homself ten volle. Nou, ek het begin met die vraag, is daar goed wat jy miskien in die aand wakker hou? Want dit is vir ons die identifisering, of die disjoes identificeer, wat is vir ons groter selfs as God? Nou, elkeen het so draaikie gekry, en ek wil net gou 'n oomblikie vir jou vra, vat gou jou draaikie, en jy sal sien so 'n lekker sagte draaikie, en miskien kan jy gou net voor ons verder gaan ons boodskap sê, wat is die goed, wat is die dinge wat jy beleef, is 'n berg in jou lewe? Of wat is een vallei? Is jy miskien een diep put op die oomblik? Of het jy hierdie berg wat voor jou staan? Miskien voel jy, my pad is ongelyk en ek val oor die klippe in my pad en is net moeilik. So miskien kan jy jou draaikie gevat en net daar symboliek vir oomblikie buig jy een berg. En miskien soos jy het buig en kan jy net sê, hierdie berg voel vir my te groot. Hierdie vallei voel vir my te diep. Of hierdie pad voel vir my te ongelyk. En identifiseer wat jy nou net gebuig het. Sê dis hierdie berg. Miskien is dit jou finansies, of jou werk. Ek besef, dit is so interessant, hoeveel mense, aan die begin van die jaar, sê 2020 gaan een fenomenale jaar wees, en ons is 2 maande verder, en baie mense voel, jees, dit kan nie waar wees nie, want dit is net te rof. Miskien is al mense wat sê, ja, dit is so, ek ken baie mense wat so is. Maar ek het agtergekom van die ouens wat opgewonde is oor die jaar, het ook 'n berg of 2 wat in 'n pad staan. In die jaar wat voor lê. Miskien is, kan jy identifiseer met een van die 2 plekke, maar nou het jy jou berg of jy vallei, of jy kan 'n rowwe, jy kan so zigzag vorm en dit is jou rowwe pad. En dan sit jy hom in jou Bybel by Jesaja 40, want ons gaan nou by Jesaja 40 uitkom. Maar identifiseer so lank daar berg, daar vallei, daar rowwe pad. So volgende wil ek met jou gesels oor met wie dink jy praat jy. Die konteks van God is nie wie ons dink hy is nie. Want as ons dink God is ver weg, en as ons dink God is iemand wat jy moet oortuig om na jou te luister. As jy dink God luister nie altyd nie, hy is te besig met iemand anders. Ek weet nie, hy is afwesige God. Waar ek nog jy self kan identifiseer, gaan jy altyd bid, met hierdie verwagting van God gaan nie jou gebed beantwoord nie. Maar as jy jou kop kan skuif, na een attribute van wie God is, en dit is God is liefde, eindelijk dit vat saam al sy attributes. As jy kan verstaan, God is 'n goeie God, kan jy anders praat met God. Jy gaan ophou praat met God asof hy ver weg is. En jy gaan begin praat met hierdie vriend en hierdie papa, wat naby jou is. So hoe praat jy met God? Ek vind myself, as ek eerlik kan wees vanoggend, baie keer waar ek bid vir situasies, in my eie persoonlike lewe, my persoonlike journey, en ek kry myself dat ek dink, ek bid hier oor, maar dit gaan nie verander nie. Het jy dit al beleef? Ons het geld nodig vir 'n situasie of 'n ding, en dan denk ek, Here, asseblief voorsien, dankie dat ek weet, jy gaan voorsien en alles, en dan, as ek al wegstap, denk ek, wat se planne gaan ek maak om hierdie geld te kry? Ek wonder nou, weet, miskien kan ek bloed gaan skenk, daar toetse wat hulle goeders toets. Ek het gehoor, hulle soek ouens wat die coronavirus teenmiddel wil toets. Ek miskien kan gaan lê, weet. Nee, ek spot oor die coronavirus, en sê, ek wil gaan planne maak. Jy sien, want ek vertrou nie God altyd ten volle met alles nie. Daar's 'n paar berge in my lewe wat ek voor staan en dan dink ek, Here, maar waar is u in dit? Want dit voel nie of dit aangespreek word nie.
En wat ek kom kry het, is dat ek 'n sekere konsep het van wie God is, wat ek mee sukkel, en daarom, wanneer ek bid, bid ek asof God ver weg is, uit my, buiten my situasies. En dan moet ek begin bely dat God is altyd goed. So ek sien nie die omstandighede verander, maar God bly goed, want hy weet wat hy doen. Ek sien nie dat hierdie berg gelyk word, maar God bly goed, want hy weet wat hy doen. En daar is 'n element van dit wat ons moet begin verstaan, om verby die eerste stap te kom, om by 'n plek te kom waar ons kan sien dat ons gebede verhoor word, beantwoord word. So een van die dinge, as ons sê, God is altyd goed, ek sê, maak die volgende skuwe in jou kop, in verband met wie God is. Hy sê, Godse planne vir my lewe sal altyd goed wees. En Jeremia 29 vers 11 haal ons baie aan. Wie het al dit op jou yskas, op jou deur, met lipstick in jou spieël? Ooit vir iemand geskree toe hulle iets verkeerd gedoen het? Of nie? Ok, volgende keer kyk wat sy reaksie, sy ou iets doen, soos voor jou inreis, skreef om, hier heb jy 'n goeie plan! Kyk wat sy reaksie. Maar weet jy wat interessant is van hierdie stukkie, waar binnen die context waar binnen het geskryf is, was in ballingskap. Die Israeliete was in 'n land in Babylonie, wat vir ons is soos om in die hel te wees, vasgevang. En die Here sê vir hulle, ek weet wat ek vir julle beplan, sê die Here. Ek beplan voorspoed vir julle, nie teenspoed nie. En dit is hierdie, in hierdie omgewing wat hulle voel, dit kan nie wees dat die Here hier is nie. Want ek is in hierdie plek waar ek nie wil wees nie. En sê, ek wil hê dat julle hoop vir die toekoms moet hê. Julle sal na my luister, roep en bid, en ek sal na julle luister. So om eerste ding te sê, as ek sê, ons moet kies om te glo dat Godse planne vir my goed gaan uitwerk, beteken die woordjie goed moet net gou gedefinieer word. Want aan ons koppe dink ons alles moet reg uitwerk. Reg beteken, ek het 'n sekere prentjie van hoe dit moet lyk. Met reg beteken, dan moet genoeg geld in die einde van die maand my rekening wees om alles te betaal. Dit klink reg. Maar miskien is dat in die einde van die maand nie precies die geld die nodig het nie. Van die Here is besig met iets beter in jou lewe. Dit klink, dit maak nie sin nie, want dit klink verkeerd. So goed, die woordjie goed is nie die woordjie reg nie. Die woordjie goed beteken, dit gaan 10 anders uitdink as wat jy dink, maar ten goede vir God se naam, nie vir jou nie. Want alles werk ten goede uit vir God, en die wat na hom luister, en in hom glo. Nou, ek wil net gou dit spesifiseer, of definieer, dit beteken nie dat net slegte goed met jou gebeur, ek wil net dit sê, hier wil hy goeie goed met jou gebeur. Maar miskien moet ons het soms die definisie van wat goed is, onder oë kry. En 'n bietjie gaan luister, na wat die Here besig is, want dit klink so goed om 'n rekening vol geld te hê, wat die Here voorsien. Maar is dit altyd goed? Ken soveel mense wat al die geld in die wêreld het, maar kinderlik ongelukkig is. So as iets van Godse goedheid wat ons moet glo, nie dieselfde is, dit werk reg uit nie. So as ons sê die Here het 'n goeie plan vir jou, en jy voel dit nie nou nie, jy miskien net stil raak en sê, Here, wat is dit wat ten goede gaan uitwerk? Wil ophou kyk wat reg gaan wees. Wil begin kyk wat goed gaan wees. So Godse planne vir my lewe sal altyd goed wees. Die tweede een, wat ek wil highlight is, God gee my altyd wat ek nodig het, nie wat ek verdien nie. En het klink ook verkeerd, want het klink hier reg nie, maar hoor gou aan die ander kant van die coin, as jy alles kry wat, of sou kry wat jy verdien, sou jy nie gered kon wees nie. Want voor Christus was wat die mensdom verdien het, hel. En God het gekies om mercy, dis die Engelse woord, ongelukkig is daar een Afrikaanse woord genade, maar Engels het twee woorde, mercy and grace. En mercy sê, dit wat ek verdien, kry ek nie. Ek verdien oordeel straf. Ek kry het nie, want Christus het die prys betaal.
So wanneer ek dan sê, ek kry nie altyd wat ek verdien nie, beteken dit aan die positieve kant ook, soms voel ek, ek verdien meer. Hey ouwens, ek is een pastoor, ek werk my alie af, toch sal die Here vir my moed voorsien, en toch sal ek moed hierdie vakantie, of toch moet ek dit hê, maar jy kan dit self ook doen, ek is een ma, ek het my hele lewe opgegee, my kinders gaan vir my moed sorg. Ek hoop, Tia, ek en Tia dink, ons hoop dat Nathan en Chantal dokters as ek goed gaan word, want ons wil sien hoe hulle, nee, ek spot. Want jy sien, jy kan baie keer dink, jy verdien dit, maar jy verdien dit nie. God geef jou wat jy nodig het. As jy die skrifvers gaan kyk, hoor gij so, hoor hoe mooi is dit, Hebreërs 4 vers 15 tot 16, hy sê, hier die hoofpriester van ons, kan ten volle met ons in ons swakhede saamvoel, want hy is in elke opsig op dieselfde manier as ons versoek. Sommer 1, God weet precies wat jy deurgaan. Precies, hy weet precies wat jy nodig het, nog voor jy woord sê. Maar hy het nie voor die sonde geswyg nie. Kom ons gaan dan met volle vrymoedigheid na die troon van ons genadige God. Hy sal ons sy ontferming en genade bewys, sodat ons op die regte tyd gehelp sal word. God gee nie altyd vir ons wat ons verdien nie. Hy gee vir ons wat ons nodig het. Die derde punt is God het my belange boesyne gestel. Hoor gij die skrifversie. Romeine 8 vers 32, hy sê, as God nie sy eie seun gespaar het nie, maar hom ter wille van ons allemaal oorgegee het, sal hy nie saam met hom ook alle ander dinge aan ons skenk nie. As jy kan begin glo, dat God is nie besig om hierdie ding uit te rol, wat jy net, hy is nie besig met hierdie masterplan, en ek is nie hierdie klein spikkelkie van een niks nie. As jy so dink, dat wil jy bid, gaan jou gebede oneffectief wees. Want jy gaan wegstap en sê, miskien gaan God nie na my luister nie. Want ek is maar net drie spikkel. Okay, hoor gou, God stel sy belange bo oor jou belange. Weet jy wat doen hy? Jou belange bo oor sy belange, skies. Hy stuur sy seun in dit wat jy eindelijk, ek bedoel, dit is hy alles. Hy word een mens, en ek het so paar reekse terug te gepraat van, het jy besef, dat God het in tyd ingekom, dier om mens te word. Hoor gou mooi, wat dit beteken, God wat buiten tyd staan, wat almagtig is, wat vir tyd sê, want hy moet gaan, word in tyd vastgevang. Die woord sê, dat hy het nie, dat hy God was bo oor gesit, en die feit dat hy die mens moet kom dien nie. So hy word mens in tyd, hy stel sy belange, onder ons belange. So as ons kan verstaan, God sal vir jou voorsien, hy sal jou help, hy sal jou dra, in goedheid, en dit gaan nie oor hierdie plan, en ek sê te spikkel, en dit gaan oor my, sal ek anders begin bid. Sal ek begin anders dink oor hom. Want God is besig met die plan. Ek wil net gou iets sê, ek bid gereeld oor sekere goed in my lewe, my gesondheid en alles. Die feit dat die Here nie elke keer my vraag beantwoord nie, beteken nie hy luister nie. Beteken nie hy dra nie my belange op sy hart nie. As ek nou terugdink die afgelope jaar van alles wat ek deurgaan, die operasies, die feit dat ek amper dood was, weet jy wat is interessant van dit alles? Ek sal dit nie weer wil deurgaan nie, maar ek wil bitter graag behou wat ek geleer het. Van as iets wat die Here in my hart kom deponeer het in daai tyd, wat vir my baie spesiaal is. So was dit reg dat ek daar gaan, dit voel nie so nie, maar was dit goed vir my, definitief. Was Godse belange miskien nie, weet, was my belange nie so belangrijk vir God, het, my belange vir God was so belangrijk, dat hy my deur het gedra het, my lewe gered het, en in my iets kom bou het. En partykeer is perspektief die probleem, waarmee jy ons sukkel. Die vierde punt is, hy sê nie altyd ja op al ons versoeken, en ek sê dank die Here daarvoor. Wie van julle het al gebid vir iets? En as jy nou bietjie ouer word, dink jy, dank die Here, ek het dit nie gekry nie. Nee, ek ben, as ek vir Nathan alles moes gee wat hy gesoek het, dan het ons een paar uitsonderlijke uitdagings gehad. Want hy het op so groot ouderdom, het hy een mes gesoek wat skerp is. En hy het een keer een mes in die hande gekry, toe gaan snij, trampoline vol gaten en alles. Ek weet nie wat alles die vol gaten gaan snij nie.
So soms is het niet goed voor ons om alles te krijgen wat ons soek nie. En die Heere is getrouw om voor ons net te gee wat ons nodig het en ons te beskerm van onszelf. Lukas 11 vanaf 11 tot 13 sê, julle vaders, as julle kinders vir een vis vra, gee julle dan vir hulle een slang. Soms vra ons vir een slang wat vermom is as een vis. Het jy dit al beleef? Heere, dit sal so great wees ek hierdie bakkie kry. En dan kan ek die naam gaan verheerlik daar in die duine, terwyl ek lekker 4x4 ry. En yes, ek sal die naam verheerlik met hom. Hierdie bakkie. En dan gaan ry in die duine, en die eerste keer wat jy dat bamper so skeef stamp, dan vergeet jy heeltemal van die Here. En jy onthou al die ander woorde, wat jy kan uitsê. Of as die taxi voor jou inry, net so lekker boelbaar, en sê, vergeet my liefde vir naaste. Bam, stamp die taxi uit jou pad uit. Ja, weet nie, so af en toe, so, dit wat jy vir Here vra, eindelijk die slang en die vis nie. Of as hulle een eier vra, gee julle dan vir hulle een skerpioen? Natuurlijk nie. As julle sondige mense dan weet om goeie gawes aan julle kinders te gee, hoeveel de meer sal julle hemelse Vader die Heilige Gees gee vir hulle wat hom vra. So die Here sal net goeie goed vir jou gee. En soms is ons begeertes vermom, soos een ou slang of een skerpie, maar ons vermom hom, dat hy lyk soos een visiekie of een eier of een brooikie. En in die meantime is dit een ding wat ons kan kom pik of kom byt. So hier is, hy sê nie altyd ja op al ons versoeken nie. Ek het so oortuiging, hier sit mense volgend, wat in een kwaad is vir Here. Omdat hy nie ja gesê het, en jy gevoel het jy te veel verloor. Ons het een verkeerde concept van Godse goedheid. So miskien het jy gebid vir iemand sy genesing, vir jou eie genesing, kan ek so vinnig uit my leven vertel, ek onthou, toe ek gegaan het vir my operatie, die wat nie weet nie, ek het een absces op my dikdarm gehad, het, wat gebars het en my dikdarm geskeer het, hulle het nie achtergekom, dis wat gebeur het nie, so my hele binnen, my buik het vol gif ingeloop, en net kort van septicisme kom hulle het achter in een toe noodoperatie, waar hulle vir my, ek noem het een wash and go gegee het, al my darms uitgehaal het, gewas, gerins, teruggesit het, al die saline my binneste gegooi, een kant gevat, die ander kant, so bykie so was, gewas, en toe uitgegooi, een stuk van my darm uitgesny, vir my sakkie gegee. Maar ek onthou baie mooi, ek onthou die dag wat ek gaan, die dinsdag is ook opgeneem, hulle sal die woensdag die absces gedraineer het, en ek bid, en ek sê vir die Here, Here, genees my. Ek glo met die oortuiging, en tien hulle, ek het al gesien, hoe ons vir mense bid, en die Here bonatuurlik werk. Ek meen, hier sit mense wat kan getuig van, Gath het gepraat van een naam, wat ons groep het, en iets het gebeur, en ons het gebid, en die Here kom werk in ons lewe. Het is bonatuurlik, ons dien een almachtige God, wat bonatuurlik kan werk. En ek bid, en ek sê, Here, maak my gezond. En weet wat gebeur? Die woensdagochtend, Swan het nog by my gekuier, voor ek ingegaan het, ek kon daar net, twee mense wat vir my gekeur het, vandaar vanaf was alles een blur, ek kon daar, Swanie was nog by my, hulle vat my gauw in, hulle die ding draai neer, en ek voel een skerp steek, so seer pijn hier, en dan gaat hulle in, en dan moet hulle jodium, ek denk, as ek regendoor inspuit, en dan doen hulle een CAT scan, en dan gaan hom, en toe hulle die CAT scan doen, toe is die ding weg, die absces, gone, missing, en hulle kan nie optel, dat hy gebars het binnen toe nie, weet, in my lyf in nie, hulle denk, hy het in die darm gebars, want hulle sien nie dat al lek of verskeer in die darm is nie, so ek lyk perfect genees, ouwens. Ja, het lyk so, dit is een wow. Net om nie genees te wees nie. Net om te sien dat ek eindelijk erger siek word. En op die eind van die dag een noodoperasie moes kry, wil een stuk darm uit moes snij, vir my sakkie gee wat vir my goede verleentheid was. Ek is een baie skaam mens gewees, ek sien meer nie. Want na so procedeer kan nie meer skaam wees nie. En hy sit ek met die sakkie, hierdie ding. Wat ek nie weet nie. En dis, ons het hom later Herman genoem. Want Herman praat saam. Jy het nie, as jy iets soos eie geëet het of kool, dan sê Herman, dan sê ek, ja, Herman stem saam. Of Herman is teen dit. Dis en ek Thea wat een hand, toe ek baie depressief gevoel het in die bed, en toe hy weer afgaan, toe sê vir my, noem hom Herman, en dan sê vir die mens, hy praat met jou. Hoor gou gou mooi wat ek gesê het, en na oomblik het ek gevoel, hier het nie my gebed gehoor nie. Hy het nie my gebed verhoor nie. En ek onthou, as jy uitkom en die eerste keer my sinne kry en ek kan begin dink, stryk met die Here en ek het hierdie oortuigende, oorweldigende hartseer in my hart, oor dit,
Here, maar ek dog jy gaan my genees, dit so gelijk, wat het gebeur? En die Here sê vir my, kies om te glo, ek is goed vir jou. Jy is net nie sin gemaakt. En na so half uur se stoei sê ek vir die Here, ek kies om te glo, jy is goed. En daar kom iemand in my kamer ingestap, 'n fisio, en sy moet vir my help. Hulle noem het weer, hulle moet jou mobilize. Dan ek kon nie self opstaan en alles is hele proces. Nee, dis, jy moet jou een been so oorgooi en dan is die hele story. Vrouens weet wat keizers gehad het. Ek het baie respect vir vrouens met keizers nie, is nou na hierdie operasie. Maar in geval, en so sy my help en alles vraag sy my opstaan en wat doen. En ek sê nie, ek is een leier van een gemeente. En sy sê, o, so wat sê jy nou van dit wat met jou gebeur het in opsigte van die Here? En ek sê van, weet jy wat, ek kan jy nie antwoord as anders om te sê dat ek kies om te dink God is goed nie. En sy begin huil, en sy sê, weet jy wat, ek het self een uitdaging met my gezondheid, en hier het net vir oogend vir my gesê, kies dat ek goed is, ten spuite van. As jy vir oogend hier sit, en jy sikkel om te glo God is goed, jy is kwaad vir hom, omdat jy nie gebed beantwoord nie, moet nie kyk na jy omstandighede nie, kyk na die vrug van jy omstandighede. Ek wil net dit vir julle sê, hierdie hele operasie het meer vir my in my geesteslewe en in my persoonlik en wie ek is, kom doen, as enig iets anders wat ek die afgelope 43 jaar gedoen het. So die Here gebruik alles ten goede. Miskien is dit vir oogend tyd, en kyk jy in die oë, dat jy anders begin kyk na hoe God luister na jou gebed. Hy is so nabij, so nabij, so nabij. Hy hoor elke woord, maar hy weet wat is goed vir jou. So hy sal nie altyd ons versoeke verhoor nie, moet jy oorgee. En sê, Here, ek weet nie hoekom is hierdie persoon nie genees nie, of hoekom is ek nie genees nie, of hoekom is my finansie, hoekom het ek my besig gevoel, ek weet nie hoekom nie, maar ek weet jy is goed. And guess what? Jy sal sien hoe jou gebede begin anders word. Die laaste punt is, hy nooi ons om vir ewig saam met hom te woon. Nou, ek wil net gou iets duidelik maak, dit gaan nie oor enig om in die hemel te wees nie. Dit gaan oor nou. Dis nou om hemel sigbaar te maak vir mense. Psalm 23 vers 6, waarlik die goedheid en trou vergesel my, gloei het vir oogend, ouwens, gloei het as jy het bid. Sê, Here, ek bid vir hierdie saak, dit swaar op my, ek voel angstig, maar ek weet dat die goedheid en trou vergesel my al die dae van my lewe. Maak die saak wat mense sê nie, maak die saak wat ek nou sê nie, maak die saak wat ek voel nie. Dawid, toe hy dit geskryf het, toe was hy besig om weg te hard, hy was bang, hy was nie op die troon nie, hy was nie in sy koninkryk, hy was nie in Jerusalem nie, hy was besig om weg te krip om my vervolg word. En hy sê, Here, maak die saak wat ek sê nie, waarlik die goedheid en die trou vergesel my al die dae van my lewe, en ek sal bly in die huis van die Here so langs wat ek lewe. Ek kies om hierdie waarheid te glo oor my lewe. Ek het in die begin vir jou gevra om na Jesaja 40 toe te belaai. In vers 5, en ek wil vir jou vra gaan onderstreep dit. Van hoor wat die belofte wat die Here doen. Die vers net voor ek praat van Jesus wat gaan kom. Die profetiese woord oor sy lewe. En ek wil gif jou vra, gaan gooi terug in jou draaikie toe. Krijg jou draaikie. En dan gaan ek vir jou vra, ons gaan hierdie stukkie bid. Vanuit die context van God is nabij. Ja, en soms antwoord hy nie ons gebede soos wat ons wil nie. En soms doen hy net wat ten goede is, en ons dink wat reg is moet gebeur. Maar ons kies vir oogend om te sê, die Here, yes, jy is een goeie God. En jy het net die beste planne vir my lewe. En ek weet, alles gaan ten goede uitwerk. En ek weet, ek kan my lewe in die hande sit. En Here, ek is jammer dat ek iets groter gemaakt het, hierdie berg wat ek nou net gebuig het, hierdie simboliek van hierdie berg, jammer dat ek gedink het, is nie groot genoeg om hierdie ding te kan hanteer nie. Here, jammer dat ek beheer oor het gevoel, want dis wat gebeur wanneer ons probleme groter sien as God. Jy probeer het self uitsorteer, het jy al beleef? Wie is ouwens wat glad nie mechanics is nie, steek jou hande op, wat glad nie mechanisch is nie, okay. Wie van julle het al aan julle kar gewerk, en besef, ek moes nie, okay. Ek het al remskoene probeer vervang, en toe kon ek hier rui met my kar nie, jy sien, as jy een probleem het, en jy wil nie dit aan die expert oorlaat, en jy wil beheer wees, gaan jy foute maak. Is volgende tyd, dat jy daar berg, daar vallei, daar rowe pad in die Here oorgee, en het aan hom toevertrou dat hy op sy manier het sal uitsorteer. En dis wat
Jesaja 40 vers 5 sê, hoor gij so, elke dal moet opgevul, en elke berg en hevel klein gemaakt word, en die bult moet die gelijke en die gerotsachtige plekke laagte word. Hoekom? Want zodra dit gebeur, word Christus naam verheerlik. Elke berg. So ek wil vir jou vraag, soos ek het lees, wat gee jou draaikie, wat jy nou kyk, jy het nou een berg, een vallei, een rowwe pad gemaakt, en dan maak jy hom gauw reg het, soos ek het lees. Sê Here, elke dal moet opgevul word. Dank Here dat U dit ons levens kom doen. En elke berg en hevel, en ek beleef net, ek wil net myself in die reval, ek beleef profeties, is iemand wat voel die berg is so groot, die Here vat het nou uit jou pad uit. Ek vat het profeties, ek, as jy hier is volgend ouwens, en jy voel, there is something just bigger than God, beleef ek die Here sê, watch this space. Een ballon wat Reinhard voor van gepraat, die blaas hem so op, en as hy bars, is het so'n vloed, wat hy goed kom wegspoel. Hier is profetiese aksie vir iemand volgend. Elke dal moet opgevul word, elke berg en heuwel klein gemaakt word, en elke bult moet een gelijke en die rotsachtige plekke laagte word. En as jy daai keer reguit is, dan sê vir die Here, Here dankie, dat u my situasies reguit maak, dat ek u kan vertrou aan, of hierdie oorlaat en toevertrou aan u, te sien dat u dit sal doen. Weet om langs die Here vertrou vir iets, wat soos 'n berg voorgestaan, gesien die Here dit geskuif. Wie het gesukkel om swanger te word, en gesien die Here maak julle swanger? Jy is mense, ek en Thea is nie so moeilik geweest nie, Thea was soos swanger, ek nie, hoe werk dit nie, swanger, al twee kinders, maar ek weet as mense wat die Here vertrou het en die boonatuurlik gebeur, weet die Here financieel vertrou en gesien hoe die Here boonatuurlik uitkom, financieel, wie het alles verloor en gedink, Jesus is die einde van die wereld, net om iets beters te kry aan die einde van die tyd, ouens, daar is soveel ouens wat getuienis het van dit, want die Here kom maak 'n valley gelyk, 'n berg gelyk, 'n rowwe pad gelyk. Jy moet net jou omstandighede in sy hande toevertrou. So kan ek vir jou vanoggend bid vir dit. So gaan vra dat alle oë toe is, niemand rondkyk nie. En ek gaan begin by jou verhouding met die Here. As jy vanoggend hier sit en sê ek voel net te ver weg van God. Ek voel net nie. Ek beleef net nie dat God hoor my nie. Miskien is daar jou oortuiging van skuldskaamte en seer en sonde en wat alles in jou lewe. Miskien is jy vasgevang in daai ding van met wie dink jy praat jy as jy bid. En ek weet die mense wat hier sit wat daai ding in hulle kop het. Ek praat met God, ek kan nie vir hom hierdie goed vra nie. Ek praat met God, ek is hierdie wurmpie. As jy daar is vanoggend, wil ek vir jou vraag dat jou hand opsteek om oor te gee in die oomblik, nie so dat ek jou hand sien nie, want ek wil jou hand sien, ek wil so met jou bid, maar jy gee oor, en sê, Here, ek wil een nieuwe paradigma ingaan, ek wil een nieuwe milieu ingaan, in gebed, ek wil u ken as Vader, wat nader is selfs as my siel. So sê, jy is, wil jy gauw jou hand opsteek? Dankie, ek sien die lande, soos jou hand opsteek, gee jy net op hierdie oomblik oor, niemand kyk rond, jy allemaal so oos toe, dankie vir die ander wat opgaan. Soos jy hand ophou, gaan ek nou so met jou bid. Here, dankie dat ek hem bid, vir elkeen wat die hande opgetek het. En dat jy die afstand finaal gekanceleer het. Here, die afstand gekanceleer in die kruis. En dan het jy gesê, ek kom gee net my genade vir jou. Dis my mercy and grace. Ek gee vir jou wat jy nie verdien nie, en dit wat jy verdien, kry jy. En Here, ek dank jy dat jy nabyheid nie bepaal word dier my optrede of die wereld nie, maar het word bepaal dier wat Christus in die kruis gedoen het, en daarom is jy altyd nabij. En as jy altyd nabij is, Here, kan ek in 'n hegte verhouding met jy staan, en kan ek met vrymoedigheid na jy toe kom. Here, ek bid vir elkeen met die hande opgesteek, dat die Heilige Gees hulle sal help op hierdie journey, om te ontdek wie God regtig is, so dat hulle gebede kan verander, na as jy net miskien sal. Nou, dankie Here, jy sal. Dat ons kan gaan skuif van 'n plek waar ons sê die goedheid en God van God sal my altyd volg, maak jy saak waar ek gaan nie. Dat ek soontoe kan skuif, in plaas van ek is net die verloorder.
Dank je voor elke persoon, Heere, wat op hierdie oomblik u naam aanroep. En sê, Heere, ek wil net u wil uitleef. Ek wil net vir u ken. Dat u getrou is om elke persoon op daai begeerte te ontmoet. Bid het in naam van Jesus, Heere. En Heere, dan bid ek, Heere, vir ons draadwerk in ons levens. Hierdie stuk draadwerk. En ek bid, Heere, soos ons om gebuig het vir oggend, vir ons uitdagings en die moeilike goedjies wat in ons pad staan, Heere, daai goedjies wat ons so kan identificeer, wat ons in slapelose nachte gee, wat vir ons angst gee, wat ons vrede steel, Heere, en het partykeer is iets kleins, partykeer is iets groots. Heere, ons kies vir oggend om u te vertrou in dit. En ons gee oor hierdie angst wat ons beleef in ons levens aan u. En ons verklaar dat u is groter as my berg, u is groter as my heuwel, u is groter as die vallei, u is groter selfs daai rowwe pad wat ons kan ry. En daarom soos ons bid, beleef ek Here hoe u mense se paaie gelyk maak in hierdie oomblik in die naam van Jesus. Hoe u Here oop deure oopbreek, Here. U sê ook in Jesaja dat u dubbel deure oopbreek, hekke van yster stikkend breek, want u salf ons met die goedheid, met die guns. Here, geef ons perspektief, dat ons kan sien. Smeer salf van ons oor, dat ons kan sien, Here. Laat het nie vir ons gaan oor wat ons dink ons nodig het, maar ons weet, u sal voorsien. Dit wat goed is vir ons, u sal vir ons gee wat nodig is. En Here, help ons om nie hoop te verloor, wanneer dinge anders uitwerk nie. Want vir ons, Here, is 'n gelyke pad, miskien sonder klip en hobbels, vir u is 'n gelyke pad en 'n lekker 4x4, met 'n klomp hobbels, met 'n klomp heuweltjies wat ons kan uitry. Maar we can enjoy the adventure of life. En ek bid dat jy vanoggend en elkeen, soos wat jy begin, hulle pad gelyk maak, die perspektief sal gee, om te sien wat jy besig is om te doen. Bid het in die naam van Jesus. Amen.